excited soos bubbles in 'n cream soda blikkie, nê? Want my chomma, ek challenge jou for the first time exclusively vir die chomma challenge. Die Floozerene Bikerboogey, nê? Dis 'n combo tussen die hoes het my chomma, die Bikerboogey. Ons sit hom saam en ons watch hoe goed jy dit kan doen. Kom ons check of jy dit soos die Floozerene kan gooi. Watch hom gou-gou. Step 1, appeltjie, appeltjie. Tweezer, tweezer, nê? Dan sy Floozerena, dis mos van die hoes het my chomma liedjie. Step 4 van die visie en nou gooi ons hom the next level, die hoër graad ene my chom. Vat hom, gooi die donut. Gooi die donut. Vat die wheelie, die wheelie. Die brick dance en forward. And back, en ons noem hom nie die Floozerena nie, die Floozerene Bikerboogey. Nou, chomma challenge ek jou om vir my die Floozerene Bikerboogey, die manier hoe jy Floozerene Bikerboogey op hierdie moves in te stuur. So my chomma, neem jouself af, neem jou ma, jou pa, jou hond, jou sussie, jou tannie, nee, neem almal van hulle af en stuur hom vir ons in. Al die info van die Floozerene Bikerboogey chomma challenge competition in die nuwe huisgenoot Tempo se lente uitgawe. Ek kan nie wag om jou te kokkenotch. Hoe's dit? My chomma, Bikerboogey nie.